Goeiedag en welkom by Bite Size, episode 3. Ons het laasweek gepraat oor wie is jy en vandag wil ek graag met jou praat oor lei vanuit wie jy is. God made you an original, don't die a copy. Elkeen van ons is anders aan mekaar gesit. Ons is anders gewire. Party is ekstroverte, hulle soek 'n party, ander is introverte, hulle soek 'n boek. Ander is taakgeoriënteerd, ander is mensgeoriënteerd. Ons het verskillende gawes, ons het verskillende talente, ons het verskillende kapasiteit. En ek glo wie jy is 'n lewenslange ontdekkingsreis. Die meester deel die talente uit, vir die een 1, vir die ander een 2, vir die ander een 5. 5 word 10, 2 word 4, die een met 1 gaan begrawe sy talente. Maar daar's iets aan daai storie wat ek en jy nodig het om te snap, is dat selfs die een met 1, as hy gewerk het met daai talent, het dit daai talent die vermoë om 2 te word, en 2 4 en 4 8 en 8 16. So die persoon met net 1 talent het die vermoë om die persoon met 5 talente soms verby te gaan. Maar dit kan net gebeur as ek en jy lei vanuit wie ons is, as ons gemaklik is in ons eie vel. Ons leef in 'n tyd waar ons baie keer wil verskoning maak vir wie ons is. Ons wil polities korrek optree. Maar vandag wil ek jou aanmoedig, ontdek wie jy is en lei vanuit wie jy is. Lei vanuit jou gawes. As jy ekstrovert is, lei as 'n ekstrovert. As jy 2 talente het, werk met daai 2 talente. Want wanneer ek en jy met dit werk, dan word 2 4, 4 8, 8 16. Ek hoop jy verstaan die beeld. Ontdek wie jy is. Ontdek jou gawes. Ontdek jou kapasiteit. Ontdek jou talente. Daar's sekere goed wat elkeen van ons vandag weet, wat voorheen jou vreesbevange gemaak het. Vandag doen jy dit in jou slaap. Mag ons gedurig deur druk om te groei, om te ontwikkel, om uit te kom by God se perfekte plan vir jou lewe. Lei vanuit wie jy is. Cheers.